Goeiemôre aan almal. Ons is in vakansiemode vanmôre. Party is weg op 'n trip te bo as Brandberg toe. En Evert is regtig in vakansiemode. So julle sit met die vakansie opgeskeep vanmôre. Baie welkom, is lekker om saam met jou hier te wees. Ek is gewoond, daar waar ek gewoonlik preek, is daar net 'n groepie wat op een kolletjie sit, so julle moet vergewe as ek vanmôre nou nie so wyd kyk nie. Ek sal my kop bietjie moet losmaak vanmôre. Nou ja, vanmôre is dit ook Vadersdag, en hier is daarom 'n paar vaders, alvaar ek lyk daarom so, want ek sien hier is kinders ook hier by die rand. Nou weet ek nie of die vaders aan watter kant van die van gister se spel hulle staan, of hulle vanmôre fees vier en of hulle droewig is nie, dis toch van die rugby van gister. Maar ek hoor dat dit daar, in die syde is daar vreselike trane op pad, oor wat gebeur het. Ek het nou nie vir julle blomme gebring vanmôre nie. Ek kan julle ook nie geluk wens nie, want ek self voel nie baie opgewonde daar oor die uitslag nie. Maar julle kan daar op huis toe gaan en gaan paasfeest vier. So. Oor die afkondiging self, die blaadjie is daar. Ek wil net daai twee fietse daar buite, as julle gaan uitstappen, gaan teedrink, of as jy op pad is verby huis toe, gaan kyk toch net na die fietse, hulle is nogal regtig die fietse. Nou hulle is bedoel, hulle is geskenk, en hulle is bedoel vir Angola, se wessel hulle daar, dat hulle vir hulle kan fietse koop, so hierdie fietse word nou op aanbiedinge, jy word gebie, jy sit daar bot in, jy kan vir Jolanda skakel en bot in sit, hulle is nogal, jy kan met vrymoedigheid die bot gaan insit, daar is hulle is die fietse, en die opbrengs daaruit word dan nou vir Angola gestuur het, hulle vir hulle weer kan fietse koop daar, want dis hulle manier van operation, van beweeg in Angola. Die ander kan jy self deurgaan, ek wil net die heel beëinde in die achterkant van die blaadjie, John Rabie, hier word dan nog gesê, hy is kritisch siek, hy is ongelukkig, is hy gister oorlede, dat julle ook net aan hulle dink, aan hierdie tyd. Dis 'n onverwachte ding wat hulle getref het. So, moet nie onnodig bel nie. Skakel dalk maar net op jou WhatsApp, of hoe ook al. As jy hulle nou persoonlik baie goed ken, dan sal jy ook nou weet hoe om te reageer, maar nie net jy weet daarvan. Ons gaan die offergawes julle by einde sommer by die deure doen. Ek sê sommer by die deure. Die idee is dat ons, ek wil het ook juist so hanteer as een manier waarop jy jouself weer toewy aan die Here. Dis moes daai offer eens gee, en die diens gaan ook vanmôre oor hierdie self van my wat ek myself moet prys gee vir die Here. Of ten minste dan jou opregte, heelhartige soeke na die Here. So die offergawe is, want hou doen is by die deure, en jy is dan met hierdie doel daarvoor. Kom ons sing eers lekker saam. Dankie vir die muziekspan, dat julle hier oor die vakansietyd hier is. Ik denk dat ik het allemaal stel.
veel stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing en sing, roof en prijs sy groot naam, want hy is koning eeuwig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing en sing, roof en prijs sy groot naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing en sing, loof en prijs sy groot naam, want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, roof en prijs sy grote naam, van die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy tempel en hy roep ons allemaal saam, en die skare juig en die horens blaas ons allemaal rond sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Want die hemel koning skenk ons sy genade. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot deel al die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart, hy gee al wat roep, weer nie. In die groot deel al die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nieuwe kracht. Loof o hemel die Heer, al die engele saam. Laat alles in die groot deel al die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nieuwe kracht. Hy gee al wat roep, weer nieuwe. Of your parenthood and your loving care. Now I am your child, I am adopted in your family, and I can never be alone. For Father God, you here beside me, I will sing your praises, I will sing your praises, I will sing your praises forevermore. I will sing your praises, I will sing.
praises I will sing your praises forevermore. Father, now. Knowledge of your parenthood and your loving care. Now I am your child, I am adopted in your family, and I can never be alone, cause Father God, you hear me, beside me. I will sing your praises, I will sing your praises, I will sing your praises forevermore. I will sing your praises, I will sing your praises, I will sing your praises forevermore, Father God. Baie dankie. Ons fokus op die Here self wat vanmôre by ons teenwoordig is, dat dit nie maar net ons is wat hier by mekaar is met ons eie gedagtes aan onsself uitgelewer nie. En maar net is 'n klip by mekaar wat probeer iets doen en iets regkry op ons eie nie. Prys die Here, roep sy naam uit, maak onder die volke sy dade bekend. Sing vir hom, besing hom, praat met oorgawe oor al sy wonderwerke. Genade en barmhartigheid en vrede vir jou van God ons Vader en ons Here Jesus Christus en sy Heilige Gees wat in 'n ewige verhouding met ons wil leef en leef met elkeen wat aan hom glo. Amen. Ons teksgedeelte, as jy so lank wil oopmaak, daar soen toe blaai. Matteus 13, ons is besig, as jy al op die spoor is in jou gedagtes, van die thema waarmee ons besig is. Ons het laas week begin met die koninkryksreeks, en daar is 'n klompie van die gelykenisse wat ons daar gaan behandel. Vanmorgen gaan ons kyk na hierdie ene, Matteus 13, vers 44 tot 46. Dis die twee kort gelykenissies van die parel en die skat. Ons maak juist oop voor die tyd voor ons bid, dat ons ook weet, maar dit is God se woord aan ons. Dit is nie maar die Bybel wat ons oopmaak nie, dit is God se woord, en ons vra vir hom dat hy ons gedagtes sal rig, ons sal oriënteer, dat ons regtig sy teenwoordigheid kan verstaan en ervaar, juist op die manier hoe dat hy en wat precies hy dan ook al vir ons wil sê vanmôre. So kom ons bid net gou eers saam. Ons Vader, dankie vir ons elkeen wat vanmôre hier teenwoordig is, in u teenwoordigheid, soos wat Jesaja ook uitroep, die hele aarde is vol van u magtige teenwoordigheid. Here, en op 'n sonoggend, die oggend, wanneer ons weer in herinnering hier sit van wat u vir ons 2000 jaar gelede gedoen het, toe u opgestaan het uit die dood uit, so wil ons vanmôre in daardie gesindheid van nuwe lewe en van verlange om saam met u die nuwe lewe te leef, om so vanmôre by mekaar te wees in u teenwoordigheid en saam met u en mekaar op pad te gaan en u goeie woord, u brood van lewe te ontvang en dit saam met mekaar te ontvang
en te deel aan die lewe. O Vader, dankie dat ons hier in een gebedsruimte by mekaar is, in die teenwoordigheid, in die naam van Jesus. Amen. Die opskrif hier nou in die 83 vertaling, 3 kort gelykenisse, maar ek lees net die eerste 2 kies. Met die koninkryk van die hemel gaan het soos met een skat wat in een saai land onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe, en omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het, en hy koop daar die land. Met die koninkryk van die hemel gaan het soos met een handelaar wat op soek is na goeie perels, en as hy baie waardevolle perel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het, en hy koop die perel. Daar is eenvoudig soveel goed in hierdie wêreld wat ons menswees opmaak, wat ons laat wees wie ons is en wat ons ook nog aanmoedig, oproep en voed om te wees wie ons eintlik behoort te wees. Daar is 'n horde goed. Ek meen elke ding waaraan jy kan dink in hierdie wêreld. Alles wat jy van weet, elke dingetjie is iets waarmee jy een of ander mens of groep mense een of ander interaksie mee het. Alles van die skepping, selfs die sterre daarbo en die metale wat ons al van weet, oralster is daar goed. En is daar menslike liefdes, menslike voorkeure, ambisies wat mense het, ideale wat mense najag, alles is pas nou nie altyd net die ou sondige selfse goed. Nie? Daar is 'n goeie mens wat al die goed wil en kan en mag najaag. Diep verlangens wat mens het, diep behoeftes wat ons het. Alles wat God ons gegee het en wat ons graag op allerhande maniere, en nou is daar ons ook allerhande opsies beskikbaar van hoe dat ons al die behoeftes en verlangens van ons kan versadig. En al die aardse voorrade en besittings wat ons het en bronne wat ons het, alles wat nodig is om ons te laat wees wie ons veronderstel is om te wees. Maar nou is daar een nadeel in die goed, en dit is dat elke van die goedjies is maar, kan maar net op sy eie een hokkie van ons menswees versadig, vervul, bevredig, beantwoord. En die rest van ons menswees, soos wat een ou dit stel, is soos die diere in 'n dieretuin, elkeen in sy hokkie, en honger, terwyl die opsigter nog hoe by daai ook besig is, as die ander diere brullend en blerend en bulkend en wat hulle al die diere ook al maak, wag hulle vir voeding en versorging en versadiging. Nou elkeen van ons, elke mens, elke van ons wat hier is vanmorgen, hoe groot jy ook al oor jouself dink, of hoe klein jy ook al oor jouself dink, of hoe onbeduidend jy ook al in ander mense se oë is, elke van ons is regtig baie, baie groter as wat ons besef, wat ons dink oor onsself. Ons is geweldig groot of groots, en uit 'n bepaalde hoek gesien. Soveel so, dat as die totale geskape heelal aan jou behoort het, dan sou alles daarvan nog nie genoeg gewees het om jou te versadig, om te wees wie jy veronderstel is om te wees nie. Dink maar aan 'n ou wat lief is vir silwer, om nou die term daar te gebruik, of iemand wat allerhande ervarings of belewenisse najaag, of wil beleef en ervaar, of mense soos vandag baie in hierdie tyd die kultuur baie is, kosse en smake en disse najaag en probeer ervare, beleef, die ons kry nooit genoeg nie, daar is altyd meer, daar is altyd nog, daar is altyd ander, daar is altyd weer, so gaan het die hele tyd aan. So niks op hierdie aarde is goed genoeg om ons te versadig, om te wees wie ons is. Is goed genoeg, of is groot genoeg, of is genoeg
om ons te versadig en te geven wat is nodig. Daarom sê Augustinus, wat eeuwen gelede geleef het, hy sê, Here, U het my gemaakt en my hart soek na U en is onversadig totdat ek U gevind het. En dis een bekende uitdrukking wat mense by aanklank vind wat hulle verstaan. En daar is maar een rijkdom, een skat in die heelal wat ons regtig kan versadig. En dis nou waar die gelykenis van ons om dit wil mooi wil uitlig. En dit is God self, om God as my God te besit. God as die skepper van alles, as die bron van alles, as die onderhouer van alles, as die toekoms van alles en allemaal, om hom as my God te besit. Die enigste ding wat my kan ryk maak, is om hierdie God as my God te hê. God self. En die enigste manier hoe ek kan ryk word, is as ek heelhartig hierdie God gehoorsaam en saam met hom op pad gaan. Hierdie liefdevolle God van lewe. En dan is het ook net hierdie een God, net God self, hierdie drie enige God, is net hy wat ons kan versadig, en wat ons volkome versadig, wat vir ons alles gee wat ons nodig het. Hierdie man van ons tekst, vir die perels gaan soek het, hy het gesoek en sekerlik al die hele klomp perels gehad, kleinerige perels, maar hy het altyd maar daar die een perel, daar die speciale ene te gesoek, totdat hy die perel gekry, die perel, en dit was vir hom meer werd as al die ander perels saam. Dit is iets soos wat een mens dalk ook kan verstaan van die sterrehemel in die nacht. Daar is ontelbaar baie sterre en galaxies, wat ons moest nou sekerlik nie altyd kan uitmaak van hieraf nie, maar al die sterre, in die totaliteit, kan nie die donker breek nie. Daar is maar een, die son, dis wat ons nodig het. Dit gee vir ons die lig in die dag. Ons het net hierdie een God nodig, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, wat die drie enige God is, en uit sy hand uit ontvang ons al die goed, wat hy vir ons elke slag aan hierdie oomblik gee wat ek nodig het, soos wat Paulus sê, om te lewe en om te dien. En hierdie God is, en hierdie skat, sy skat wees vir my, is 'n ewige ding, hy is altyd my skat, vir ewig, as ek hom as by God aangeneem het. McLaren sê, niks wat van ons af weggeneem kan word, kan ons regtig as ons eie beskou nie. Dis waarlik beide nie. Ons weet van mense, wat hulle lewe gebou het, op allerhande skatte op die aarde, wat groot besighede ontwikkel het, wat trots kan rondloop, rondbeweeg, selftevrede op die aarde kan rondbeweeg, en baie besittings en beheer is van maatskappye, groot magte, invloede het in die aarde, op die aarde, en daar weet ons moes ook van gevalle waar van sulke mense iets gebeur, en dan is die persoon bankrot, en arm, en gestroop van alles wat, waarop hy of sy hulle lewe gebou het. En dis waarom McLaren sê, dat daar niks in die lewe is, wat die moeite werd is om joune te noem, wat van jou gestroop kan word. Al wat regtig joune is, sê hy, is dit wat verweef is in jou eie menswees, dit wat deel van jouself geword het. En dan kom Paulus, en hy vertel vir ons van iets wat precies dit is, wat so verweef is in ons binneste, dat het deel van ons self is. Romeine 8 vers 38, 39, wat ons allemaal sekerlik al baie goed ken, geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte of diepte, of enig iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus ons Here. So dis net so ietsie van hierdie gelykenis se skat. Wie of wat hierdie skat vir ons is. Maar, hoekom sien ons nie altyd hierdie skat nie? Nou, mens kan die oor nou baie gesels en baie uitbrei, maar
In kort kan men zeggen dat ons wordt verblind door die God van die wereld. Anders gesteld, ons wordt verblind door ons natuurlijke ingesteldheid. Anders gesteld, door ons zelfstandige gezindheid. Dat ik op mijn eie wil regkom, zoals Adam en Eva al aan die begin op hulle eie wil weggaan, zelf wil presteren, wil dingen wil doen zoals ik het wil doen. Dan sien die mens later nie meer die skat raak nie, want jy moet oorleef, jy moet self presteer, jy moet self regkom. En die skat het nie meer vir jou die waarde wat het moet heen nie, want jy is bezig met goed wat vir jou met ander waardes, soos jy dit wil hee. Openbaring 3 vers 17, daar kla die Here die gemeente van Laodicea aan, en sê, julle sê, ons is rijk, ons is skatryk en ons het niks meer nodig nie, en julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Nou, mense wat so verblind geraak het, wat so verblind is, kan nie die wonderpracht van die Here Jesus verstaan of raak sien. As jy nie met hierdie absolute bewondering en vreugde in jou hart naar Jesus kyk nie, as dit nie is wat in jou binnenste leef, dat hy vir jou regtig groot is nie, kan ek vir jou 100 kere vertel van hoe wonderlik Jesus is, hoe glorierijk, hoe roemrijk hy is, hoe uitnemend hy is, en hoe voortreffelijk hy is, kan ek vir jou al die goed vertel van Jesus, en jy gaan het sê, kan het nie sien nie, ek verstaan het nie, omdat jy verblind is. En dan aan die andere kant kry mens mense wat deel verskriklike goed gaan in die wereld, maar hulle die skat ontdek, maak nie saak wat jou tref nie, in jou binnenste, te midde van trane baie keer, het jy een diep vreugde en een vrede, soos Paulus sê, wat alle verstand te boven gaan. Nou, soos ek gesê het, ons kan ons nou baie gesels oor elke ou se eie goedjies wat jou al blind maak, of wat jou weer, jou oor weer dof gemaakt het, en die eerste vreugde of eerste liefde van jou weggeneem het. Een ding wat ons nogal opwys en uitwys, en dis dat ons bekendheid met die skrif ons kan blind maak, soos wat die gelykenis ons ook nou van vertel, dat hierdie oor die stuk grond het daar, en het al hoeveel keer oor hierdie stuk grond heen en weer gestap, en het net nie die skat raak gesien nie. Jy is al so gewoond aan jou manier van dink, en van lees van die Bybel, interpreteer daarvan, dalk groot gemaakt in een gemeenskap, waar die mense jou so leer dink het, en die Bybel so leer verstaan het, dat jy net nie meer kan dink dat daar groter en meer is, as wat jy kan raak sien in die skrif nie. Ondenkbaar dat daar een groter skat kan wees, as wat jy kan sien en kan onderskei. Dis maar precies wat met Jesus gebeur het, toe hy aarde toe gekom het, in daai gemeenskap, hulle was so bezig met hulle goed, dat hulle, soos wat Kolossense sê, hierdie skat in wie al Jesus Christus, hierdie skat in wie al die verborgen kennis en wysheid opgeneem is, al die kennis en wysheid in hom opgeneem is, dat hy tussen sy mense kom verskyn het op aarde, en sê Johannes een van ons, dat hulle hom nie erken het nie, hulle het hom nie erken of herken, of hulle wil hom nie gesien het nie. Eindelijk was al die aanwysings daar van die Ou Testament af, het al die licht op hom geskyn, maar hulle was verblind, en hulle kon nie en hulle wil hom nie sien nie. Soos wat Jesaja 53 dit ook stel, typisch aan hoe dat die mens van nature kyk na mekaar en na die Here en na die lewe. So kyk hulle na Jesus, sê Jesaja 53 vers 2, hy het nie die skoonheid of pracht gehad dat ons na hom sou kyk nie, nie die voorkomst dat ons hom sou, dat ons van hom sou hou nie. En soos 1 Korintiërs 1 dit sê, hy was eerder 'n struikelblok vir die mense of dwaasheid vir die mense. Hy maak nie sin nie. Dan kan het ook ons nou wees dat die mens daar duidelik sien in die skrif wat die Here van my vra, maar ek het ook weer so gewoond geraak daaraan om vir myself ruimte te maak in my binneste, in my leefstyl, in my manier van lewe,
om vir my natuurlike mens ruimte te maak, vir hoe ek dinge wil doen, vir hoe ek dink oor myself, vir my selfstandige eiewilligheid, my ideale, vir my natuurlike mens, my selfstandige mens wees. Vir my begeerdes, my ideale, en vir my afgode. Galasiërs 5 vers 24 sê vir ons, die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Dis toch al een pad om te stap, om jouself raak te sien, om te besef hoe dat ek, my ou natuurlijke mens, die ou wat ek gedink het die goeie een is, eindelijk nog die ou self is, nog eindelijk nog die natuurlijke mens is, wat bezig is om myself hier naam te maak, of te presteer, of te bevorder in die wereld. Ander manier is, baie mense maak vir hulle self ruimte, vir hulle eie verstaan, vir hulle eie menslike, natuurlike behoeftes en begeertes, deur maar die Bybelse interpretaties een bietjie te skuif, soos wat vandag baie gebeur, ook in ons eie kerk. Mense goed anders wil verstaan om op 'n manier beweegruimte te kry vir my natuurlike menswees. So kom Christus in ons wêreld, in 'n baie besige wêreld, met allerhande wêreldse aktiwiteite, met ons wat op 'n menslike manier in die wetenskap en met kennis besig is, om goed te onder beheer te kry en te verstaan en hulle eie lewe en eie wêreld te bevorder. En is hierdie evangelie net nie, kan dit nie kompeteer in so'n gesindheid, in so'n oriëntasie, in so'n sienswijze nie, raak dit dof. Word die Bybel selfs later een verdigsel vir sulke ouens, glo hulle later nie meer, irrelevant, onbelangrik. Hulle kan nie meer die skat raak sien en waardeer nie. Nou is hierdie skat nie verborge, omdat God het wegsteek nie, maar omdat die God van die wêreld dit vir jou verberg. Die gelykenis, die twee gelykenis gee ook vir ons dan nou twee maniere of waarop ons die skat kan raak sien. Die eerste ene sê die gelykenis is dat die Here eenvoudig kom en jou oë vir jou skielik op een of ander manier oopmaak, soos wat met Paulus gebeur het op die pad na Damascus toe, het hy skielik net die Here gesien en het hy gesnap en het hy geweet. As die Here dit met jou doen, so doen, die skille van jou oë afhaal, die stof van jou gedagtes afblaas, moet dan nie net aangaan met jou lewe nie. Moet nie net stop en begin stoei met die Here, met wat hy vir jou gewys het. Spandeer tyd daaraan, fokus daarop, grawe daarin, bid daarin, en dan belangrik, moet nie dit maar net as 'n mens doen nie. Moet nie maar jy daarmee bezig wees nie, want dis waar baie ons juist vandag se kerk en se wêreld verkeerd gaan, want dis maar net ek wat daarmee stoei en met my beste resultate en keuses voor een dag kan kom. Dat jy dit saam met die Here doen, dat jy weet hy is die beautie worig, hy is saam met jou op pad. Ons het net al gesê, verwys na Jesaja wat gesê het, die aarde is gevul met die magtige teenwoordigheid van God, en soveel te meer vir 'n ou wat glo, en vir 'n ou aan wie die Here hom openbaar het, met 'n doel mos dan nou, dat die Here met jou wil stap, dat die mens met vertroue en verwagting sal stoei, en met die Here sal bezig wees, om sy antwoorde te kry, nie my interpretaties, nie my beste resultate en gevolge wat ek kan uitwerk nie. Dit is precies op die punt waarop die Bybel so baie tyd spandeer, dat ons weer en weer hierdie keuse moet maak vir God, vir die lewe saam met hom, hom moet bly raak sien as die God van hemel en aarde, my God, nie maar verval in 'n kultuur waar ons OMG die heel dit gebruik en dit maar deel word en praat van die oubaas daarbo, of hoe mense ook al na hom verwys, en hy eindelijk maar ver op 'n afstand gestoot word, deur die hele gesindheid hoe ons hom hanteer nie, hoe ons ons self verblind nie. Dis waarom Paulus sê, hy sê, moenie dat die gees in jou blus nie, maar blaas die gees aan,
in jou binneste. Blaas al die gaves en geleenthede, al die werkinge wat hy in jou binneste gee. Wees daarmee bezig. Dit is baie keer een vaar dingetje aan die begin, wat hier achter jou, wat jy weet, hy sit daar, maar jy kan hem nog nie lekker raak sien. En jy gaan hem eers raak sien as jy begin stop en kyk. En omdraai, begin dink. Dit is nou die een manier wat God homself in jou openbaar. En die andere manier is dat jy van jou kant af self soek na God. Maar eindelijk is het ook maar dat God om in die eerste plek jou roep, soos wat hy met die disciples gemaakt het. Hy van die begin af roep hy maar, waar op een stadium kom een mens by die punt dat jy besef, maar nou die Heer het my geroep, nou moet ek begin antwoord, ek moet begin reageer, en nou begin ek soek, en die soek is ook net so verskriklik belangrik. Amos, al door in die Oude Testament, 5 vers 4, roep die Heer ons op, hy sê, soek my, dan sal julle leef. En nou kom Jakobus en sê, as ons soek en ons kry nie, dan is het omdat julle verkeerd soek, julle soek nie reg nie. Jakobus sê, in 4 vers 3, julle sê dalk, ja, ons bid toch, maar God gee nie vir ons wat ons vra nie. En dan sê daar is een goeie rede voor, julle motiewe is verkeerd. Julle vra die goed van God, sodat julle dit soos stout kinders net vir julle self kan hê. Het gaan net vir julle self, net om julle self, en om niemand anders nie. Ons is hierdie natuurlijke ding, hierdie ou wat moet oorleef, wat dinge moet laat werk, wat met kop boe water hou, wat net die hele tijd vanuit myself en vir myself bezig is. En daarom kan het nie anders gaan as om net om myself nie. Daarom sê die Here Matteus 7 vers 7, soek en julle sal vind. Begin werk, vernou jou focus op hierdie een ding, om hierdie groot skat om vir God te kry en om te vind. En dan sê hy ons ook, dat die ou wat hom soek, sal hom vind, hy laat hom vind. Dan gesels hy, die twee gelijkenisse wys ons ook op die transaksie wat plaasvind. As ek nou kom by die punt dat ek hierdie skat ontdek, dan moet ek hierdie transaksie maak, dan moet ek alles verkoop wat ek het. Nou, op die ou end is die mens die ding deurwerk, kom jy achter, maar ek het in myself net mooi niks, dat jy kom by die totale hopeloosheid, en dis die punt waar ons moet wees, dis die punt van die transaksie, waar jy moet kom dat ek in myself net oorvoerig niks het, wat ek kan betaal, wat ek vir God kan gee, wat kan betaal vir die skat van die Here self. En dis hier waar die verhouding met Jesus in die preekie kom, dat hy vir ons intree, en waar vertroue in Jesus in die preekie kom. Die woord vertroue is sentraal belangrik, want ek moet dis eintlik op die manier hoe dat ek die skat koop. Dis hoe ek betaal vir die skat. Ek koop hierdie skat van die Here Jesus deur hom te vertrou. Dis wat ek doen in die hele ding. Dis my bydrae wat ek maak. Saam met myself prysgee, want as ek vol is van myself, kan ek myself ook nie, kan ek ook nie die Here ontvang nie. So die alles wat ek het, is myself. Die koop is vertroue, en die alles wat ek het, wat ek moet prysgee, verkoop, is alles van myself, myself wat ek moet prysgee. So met ander woorde, ek kom by die punt, dat ek besef, ek het dit nie. Ek het niks in myself, om te betaal vir die skat nie. Ek gaan met vertroue na die Here Jesus toe, en ek gee alles van myself vir hom, om as een skat in die plek daarvan te kry. En dit alles gaan oor hierdie ding, die Bybel van die begin tot die einde, die hele bestaan, ons hele bestaan gaan oor ons verhouding met God self. Dit gaan die hele tyd daar om weer terug te kom by God, om God as my God te hee, om in verhouding te leef met God. Dit is die groot skat. As ek dit dan nou gedoen het, die eerste keer, is dit nog nie die laaste paiement wat ek betaal het nie, want ek het nou vandag dit gedoen, maar daar lê God klomp. Een groot deel van my leven lê nog voor. Daar kom nog morgen en oormorgen. Elke dag moet ek weer dieselfde paiement betaal, myself weer volkome vir die Here gee. Dis hoe ek die skat kry. Dis nie maar een eenmalige ding van vandag nie. Ek gee my hele leven. Die verlede het ek klaar vir die Here gegee, vandag gee ek weer, maar morgen en oormorgen moet ek die paiement bly betaal. Moet ek elke slag weer myself in die oog kyk,
weer jou natuurlijke self, wat hier is, wat levend is, wat wil oorneem, wat wil kop boven water hou, selfstandig wil wees, moet ek weer opoffer, weer vir die Here gee. Dis 'n permanente ingesteldheid. Dis waarmee die Here begin met sy bergrede. Geseend is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van die Here is. So moenie rus nie totdat jy hierdie skat gekry het, totdat die skat jou gekry het, as het ware. So gaan ek nou net teen die einde kyk na twee dalk sentrale praktiese maniere van hoe dat ek hierdie skat van myself vir die Here kan gee, kan weggee, kan prys gee. Die eerste een is waar ek al hele paar keer verwys het, hierdie selfregverdigende werke van myself moet ek prys gee. Hierdie prestasie van my waar ek self presteer, self regkom, waar ek op my eie nog regkom, waar ek doen vir myself, uit myself en vir my eie prestasie en bevordering en performance, waar ek nog self moet regkom. Teenoor om met vertroue na die Here toe te gaan, te weet hoe dit ook al, ons kan dit nie altyd lekker klein kry verstaan, ons begin maar ietsie daarvan, gaan vir ons oop, hoe dit ook al moontlik is dat Christus in my is, hy is in my, sy Gees is in my, dis nie meer net ek nie, ek kan myself nie wen nie, daar is nie een manier waarop ek myself kan wen nie, daar is nie een manier hoe ek kan anders leef en recht leef met my eie nie, daar moet iemand anders met hoofletter in my wees, om my anders te laat leef, om my nie te maak, so dat ek in plaas van hierdie selfstandige werke, dis die hele tyd van Jesus teen die jode van sy tyd, van die skrifgeleerdes en die fariseers, is hierdie selfstandige lewe, waar hy die Godse wet gevat het, en dit eindelijk weer gemaak het, op 'n manier waarop ek kan presteer, ek kan self regkom, ek kan leef, en kan myself bevorder. Maar om hierteenoor saam met die Here Jesus, in hom, vanuit hom, en vir hom te lewe, om dit jou fokus te maak, so dis die ding van die selfregverdigende werke, die een area waar ek hard moet werk, wat eintlik sentraal is in my selfprysgawe. Paulus sê in Filippense 3, vers 7 tot 10, wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee, al wat ek wens, is om Christus te ken. Hierdie prysgee van, en dit kom ook nou by die tweede punt, wat 'n ou praktiese gedagte waarin ons kan werk, om ons self prys te gee in die praktyk. My besittings, my materiële verdienstes, daar is niks aan my verkeerd om te werk, en geld te verdien, dis inderdaad eintlik die manier hoe dat die Here sy gawes, groot deel van sy gawes gee hy vir my deur my werk, deur my verdienste, deur in die sweet van my aangesig, soos die Bybel sê, my brood te gaan verdien. Dis hoe my lewe vir hom beskikbaar word, dat hy vir my gee wat ek nodig het om hom te antwoord, om te lewe, met ander woorde. Maar alles is verkeerd as geld my skat begin word, as dit my begin gaan oor geld, as ek geld begin dien, as ek myself begin, my vermoë om 'n verskil te maak in die wêreld, en myself te handhaaf in die wêreld, as dit daaroor begin gaan. Jesus sê, dan moes nou juist in Matteus 6 vers 24, niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander hoor, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle, en dan sê julle kan nie God en Mammon dien nie. So, as jy vir Jesus wil volg, as jy hom wil volg, kan jy julle lewe nie maar net gaan oor geld nie. Jy kan nie maar net besig wees met jou beroep en jou werk en met verdienste en wat ook al nie. As jy die Here wil volg,
kan het nie net daaroor gaan nie. Dis nie dat jy dit nie wil doen nie, jy kan nie. Dis wat die Bybel vir ons duidelik daardeur sê. As jy vir Jesus wil volg, sal daar dinge moet wees wat jy moet prys gee. Daar sal dinge moet wees wat jy moet prys gee. Soos Matteus 16 sê, jy kan nie sê, ek wil die hele wêreld inpalm en as wins wen, en ek wil ook my siel red nie. Dis net nie moontlik nie, jy sal moet kies. Jy sal moet 'n pad stap op die pad wat jy gekies het. Soos vir die disippels gemaak het. Hulle het vir Jesus gekies en hulle het Jesus begin volg. Die Jesus wat na die kruis toe gestap het, wat die kruis gekies het, en wat nie die paleis gekies het nie, nie die magte in die heerlikheid van die wêreld gekies het nie. Die Jesus wat homself opgeoffer het, en sy lewe as 'n versoeningsoffer vir ons gegee het. Nou sluit ek af met hierdie twee hartsgesindhede wat ons in die Bybel kry, wat tussen ons lewe baie keer afspeel. Die een kant het ons vir Esau, julle ken vir Esau, onthou vir Esau, wat nou doe het van die Ou Testament, hy het hom nie veel gesteer aan die geestelike dinge nie. Hier is goed wat moet gebeur, die dinge wat belangrik is op die aarde. Al die kamstige hoë geestelike goed, waarvan nou Abel en sy pa gepraat het, dit het hom nie veel aangestaan nie. Hy het dit gehad, die eersgeboortereg was syne gewees, deel van God se volk, die nageslagte wat kom, en eintlik die Messias was syne gewees, en hy het dit eenvoudig nie soveel geag nie, hy het maar op die ouend verkwansel vir 'n pot lensies op. En teenoor hierdie voorbeeld van Esau kry ons nou weer vir die vrou in die Nuwe Testament, wat met 'n duur flesie albaste flesie vol reukolie gekom het, omtrent 'n jaar se daglone, verskriklike duur flesie, en sy kon gooi die goed daar oor Jesus se kop uit. En die mense is ontsteld, wat maak jy, kyk hoeveel geld mors jy nou, wat jy kon doen daarmee daai geld, en hoeveel armes jy kon versorg het met die geld. En dan sê Jesus vir hulle, los haar, sy het 'n goeie ding gedoen. Sy het die skat, sy die skat raak gesien. En dit word daar ten goede gereken, dat Jesus sê moes ook dat mense oor haar sal gesels in al die dae, haar naam is opgeteken, haar daad is opgeteken in die skrif. Ek het gedink, ek is klaar by die preek, om ook so as simboliese daad, ons het net by die deure uitstap, dat jy jou offergawe ook juist daarvoor gebruik. Aan die een kant om te sê jou heel hartige soeke na die Here, en aan die ander kant dat jy ook daarmee die simboliese ding doen om jouself as 'n offergawe te bevestig vir die Here, of dan selfs dalk vir die eerste keer te gee vir die Here. Kom ons bid saam. Dankie Vader, dat U wat ons geskaap het, U wat vir ons 'n goeie lewe gegee het, en wat dit in ons nuut ingeplant het, in elkeen wat weer in die oë kom kyk het, en weer met U in 'n verhouding wil staan, dat U vir ons elkeen weer gegryp het, en vir ons met U liefde oorweldig, en U lewe gee, en dat U vir ons wat wil sien, Jouself al meer wys in elke detail van die lewe, in elke gebeurlikheid, hoe dat U daar met ons besig is, dat ons ore daar sal oop wees, ons oë sal oop wees vir die grond waarop ek loop, vir die skoene wat ek dra, vir die kos wat ek kan eet, vir die mooi goed langs die pad, die voëls en die blomme, die uitdagings op my pad waardeur ek moet gaan.
die een is wat overal teenwoordig is, en in elke dingetjie, daar u self op die een of andere manier vir my die grootheid en die goedheid wil gee. Nie maar om myself en my lewe in stand te hou. Nie maar om te wees wie ek dink of wie ek wil wees nie. Maar om juist die mens, die bevrede mens, die nuwe mens te wees wat saam met u en mekaar in 'n nuwe lewe leef. Dat u my daarvoor geroep het en daarvoor bevry het en dat u daarvoor u gees in my gegee het. U self in beheer is van die wêreld. U hier is met u magtige teenwoordigheid. Dat Jesus Christus in my is en ek in hom. Ek in u self. Dat ons met u in 'n verhouding kan staan soos wat u Here met u liefdeslewe tussen u self Vader, Seun en Gees in hierdie verhouding staan. Ons bid Here vir ons elkeen in ons uitdagings. Ons vreugdes, ons verliese, ons hartseer, ons verwagtinge, ons ideale, ons verhoudings, ons keuses, ons toewyding, ons krag wat ons nodig het. Here, dat ons, help ons dat ons na u sal bly kyk en sal weet dat u die een is wat getrou is. Dat ons u kan vertrou met ons lewe. Dat ons het sal waag, wys ons wat ons moet prys gee, en dat ons het sal waag, onvoorwaardelik, om ons self aan u prys te gee. Ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Nou het ek een groot skande gemaakt, ek het hierdie klomp chocolades wat ek sien hier onder, wat aan iemand behoort. is hier iemand wat verjaar vanmorgen? Een van die kinders? Een van die groot mense, die ou kinders. Niemand nie. Julle wil nie nou op die stadium verjaar nie. Daar is iemand wat, kom half vir julle. Nou wil ek nie sê wat eerste is, kan verjaar nie. Verjaar jy? Baie geluk met julle verjaarsdag, wanneer het ook al is, die wat vandag verjaar, speciale, lekker dag vir julle. Kom ons sluit af, en sing van hierdie groot skat van ons Heilige Jesus, Heer van die Here, U is verhoog tot die hemeltroon, en dat is nie maar uit die woorde deurgaan, en kom ons doen ons bes, goed wat ek vanuit myself dit kan regkry, sê ons bring U ere, U is Christus, U is die Here, U is met heerlikheid gekroon. Thank you.
Julle wat deur God verander is en wat aan Jesus vasgegryp het en wat weet hoe kostbaar die koninkryk van God is, mag God julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in ons tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geseënde dag verder. Geniet.